Baie dankie Pienaar, heerlijk om weer achter die Focus microfoon in te skuif, ook na een week wat ek met verlof was. Baie dankie aan James Kemp wat verlede week Focus behartig het. Het is lekker om weer terug te wees en ons het een paar goeie gesprekspunte wat ons vanavond gaan bespreek. My gaste in die atelier, Connie Mulder, hoof van die Solidariteit Navorsingsinstituut. Connie, goeienaand. Goeienaand Anton, lekker om hier te wees. En dan ook Roland Henwood, politieke wetenskapelike, verbonde aan die Universiteit van Pretoria. Roland, lekker om ook jou weer hier te in die atelier. Goeienaand Anton, dankie. Goeienaand Connie en ook al die luisteraars. Die gesprekspunte vanavond, die ANC moet of het, ons kan nou sê, het sy kader ons ontplooiingsdokumente aan die DA oorhandig. Ons kyk gauw, wat beteken dit vir die party? Die DA het ook die naweek sy verkiesingsmanifest bekendgestel en John Steenhuisen het bietjie gevoel hoe dit voel om daar by die Unie gebou te gaan staan. Misschien denk hy volgende jaar, nie later die jaar. Hy kan daar ook nog so extra paar trappies neem en dan ergens daar in een groot groen stoel gaan sit en dan homself president noem. Die SAIK wil glo wegdoen met Afrikaans. Daar is groot skuiwe aangekondig by die SAIK wat die Afrikaanse nuus betref, ook wat ander Afrikaanse programme betref en dit word beskou as 'n aanslag op die taal. Daar word ook later die week 'n begrotingsrede gelever deur die minister van Finansies Enoch Godongwana. Moeilike taak wat die man het om daar die begroting te balanseer en te laat klop, ook in 'n verkiesingsjaar waarin daar baie beloftes gemaak word. Ons kyk ook na die Groblersdal 4 wat borgtog gekry het vanmiddag. Dis natuurlik na die 4 van die Bittereinder groep. Willem Petzer, Devin Hofmeyer, Fransjo van der Merwe en TV Wessels. Ons gaan 'n bietjie kyk na die dubbele standaarde wat in van die hofsaake toegepas word, ook vir politisering van hierdie tipe hofsaake. En dan, as daar nog tyd is, gesels ons oor Alexei Navalny, wat in Rusland in 'n tronk oorlede is. Vreemde gebeure daar in Rusland. Maar ons begin dan nou, Roland, met die nuus wat vanmiddag eintlik bekend geword het, die ANC wat toe besluit het om wel sy kaderontplooiingsdokumente aan die DA te oorhandig. Dit is nou na 3 jaar se stryd in die howe om toegang te kry tot daar die dokumente en die ANC wat elke keer bloedneus gekry het in die hof en toe vanmiddag nou maar die dokumente aan die DA gestuur het. Vraag is echter, wat beteken dit vir die ANC, nummer 1, en ek dink tweedens ook, wat beteken dit vir die DA? Hier is ook iets wat hulle graag sal wil gebruik, ook in hierdie verkiesingsjaar, om sekerlik 'n verkiesingsveldtog mee te voer. Ja, ek dink daar is 'n klompie perspektiewe hierom. Die eerste een is dat dis 'n saak wat lank en ver terug gaan. Dis 'n kwestie wat regter Zondo al reeds in sy verslag aangespreek het en baie sterk om uitgelaat het dat dit onwettig is en dat dit die oorsaak is van baie van die probleme met staatskaping. So die DA se hofsaak kan in daai konteks gesien word dat dit eintlik maar 'n proses is wat verband hou met wat byvoorbeeld deur hoofregter Zondo gesê is. En dit maak dit belangrik. Is 'n oorwinning vir die DA dat hy dit reg kon kry om die ANC deur 'n baie lang regsproses te vat en nog steeds elke keer as die oorwinnaar uit die stryd kon tree en om vanmiddag die dokumente te kry. En dis waar die maar inkom. Wat se dokumente het hulle gekry? Wat is die kwaliteit daarvan? Is daar in hierdie dokumente genoegsame bewyse wat byvoorbeeld die ANC in 'n nog swakker lig gaan stel in 'n verkiesingsjaar, of is dit dokumente wat eintlik nie veel waarde gaan hê nie? En dis goed moontlik. En daar kan logiese redes wees. Die ANC het van die begin af gesê daar's 'n sekere tyd wat hulle nie rekords het nie, of dit so is of nie so is nie, dis wat hulle aangevoer het. Die dokumente wat oorhandig is as 'n mens uit die pers aflei is eintlik buite die konteks van, ek dink, wat die DA eintlik op gefokus het. Die dokumente wat hulle soek is waar meneer Ramaphosa as adjunkpresident en voorsitter van hierdie komitee dit gedryf het. En dis eintlik die tydperk waar hulle sê hulle het nie rekords nie. Nou, mens sal moet sien. En dan natuurlik is daar werklike dinamiet in. En dan, hoe gaan dit gebruik word? En dan moet een mens sê, die ANC het vir 3 jaar hierdie ding probeer keer, hulle het geweet dit kom. So hulle het genoeg tyd gehad om te gaan kyk na wat is hulle belang. En daarom dink ek, een mens moet realisties wees en nie dink dat hierdie is die goue sleutel wat al die deure gaan oopsluit vir of teen die ANC nie. Ek dink hierdie is maar deel van 'n politieke proses
So ek is baie versigtig oor wat se verwagtinge ek het rondom wat hier gaan uitkom. Die laaste argument wat die ANC vandag aangevoer het is dat hulle die dokumente deurgegaan het om in terme van die Poppy-wetgewing seker te maak dat name van mense en persoonlike details beskerm word. Nou dit kan beteken dat jy eintlik tot 'n groot mate dokumente in die openbare domein vrystel wat niks seggend is. Dit beteken jy gaan weer moet teruggaan deur die hele proses en nou gaan kyk maar wat kan binne die reg en wat kan nie. So dit kan wees dat die DA het op een vlak definitief iets bereik, maar op 'n ander vlak kan dit wees dat dit maar 'n skrale troos bied in terme van is daar werklik die dinamiet wat baie mense dink ek verwag daar gaan in wees. Ja, ons weet nie. Ek dink Roland maak 'n baie belangrike punt, Connie. Ek dink daai snippermasjien in Lutuli huis het die afgelope 3 jaar nogal hard gewerk en dat hom dalk 'n paar keer vervang ook so hard het hy gewerk. Genoeg tyd om van enige verdoemende getuienis ontslae te raak. Ja, Anton, ek dink kyk jy mense neem ook aan dat daar notules geneem is van die regtige verdoemende besluite en dit meeste van daai tyd is daai goeters baie klandestien in 'n gang in Lutuli huis bespreek en veel eerder daar gedoen. So ek vermoed ek weet nie of daar sulke lekker sappige stories gewees in hierdie dokumente soos die DA wou gehad het nie, maar ek dink hier is dit wenig nodig nie. En die rede daarvoor is dood eenvoudig. Ons is 3 maande voor 'n verkiesing, ons behoort nou uit te vind en hier is persepsie baie belangriker as die werklikheid en dit impliseer John Steenhuisen wat gister sê julle sal die dokumente oorhandig, ons gaan julle dwing en anders stuur ons julle tronk toe en die ANC wat nou vandag het wel oorhandig is eintlik al wat hulle wou gehad het en dit lyk goed, dit is die oppositie wat van Ramaphosa nou hoek druk, ons gryp hom in die kraag en ons skud hom 'n bietjie rond en hy wraggies reageer en deur vir ons gee wat ons wil hê. Om nie eens in acht te neem as 3 jaar se regstryd tot op hierdie punt nie. My vermoede is hulle gaan swart blok daar trek, name doortrek, jy gaan baie min nuttige inligting hê, maar hulle kort een dokument wat bietjie verdag lyk. En dan sit 'n reuse wen. Of hulle gaan teruggaan en sê die ANC het te veel uitgehaal met uil, maar dan na die verkiesing eers gaan dit kom. Maar van 'n persepsie oogpunt af is hierdie dink ek dink is vir die DA 'n goeie dag. Dit is 'n ding wat goed lyk, veral met meneer Steenhuisen se toespraak oor die naweek wat nou hier neerslag vind, skep dit tog by kiesers die idee dat jong ja, hierdie ouens dreig nie net nie, hulle kry wel goed gedoen en dit mag ek dink hulle klaar bereik wat hulle wou met hierdie wat dit aanbetref. Ja. Roland, ek wil aanbeweeg, wil jy nog iets sê? Ja, ek dink wat belangrik is wat is die tipe aansprake wat vroeër gemaak is. En daar's verskillende dimensies hiervan. Die een is die hoeveel mense is aangestel op hierdie basis. Is dit 'n massa van mense? Is dit die mense wat die kwaliteit van dienslewering verlam het? Want ek dink dit is noodwendig die 1 of 2 of 3 of 5 groot name wat dit gedoen het nie. Daai gaan kwaliteit aanstellings wees. Hulle is wel polities loyaal en hulle kan skade aanrig, maar dit is op 'n laer vlak en ek weet nie of hierdie dokumente dit gaan gee nie. Die ander belangrike ding is die bespiegelinge wat uit die ANC uitgekom het dat sekere regters op hierdie manier aangestel is. Nou as daar enigsins iets daaroor is, gaan dit 'n groot dan is dit 'n groot storie. Maar of dit so gaan wees en ek wil met Connie saamstem, baie van hierdie werklik belangrike goed is nie op papier nie, dis in die gange bespreek en deurgedruk. En daarom is die waarskuwing wat sê maar ons het daai tyd nie rekords nie. Ek dink dis baie meer deurslaggewend. Maar jy's reg, die propaganda waarde, die persepsie hiervan is vir die DA baie werd. Is dit nie dalk Connie, ek het nou nog 'n vraag hierso, is dit nie dalk ook 'n ding van maar goed, ons het nou hierdie dokumente, hier is die persoon wat aangestel is deur die kaderontplooiingskomitee, hier is die name wat voor die komitee gedien het, indien ons daai nou sou kry indien nog nie swart strepe deurgetrek is nie. Hier is 'n ander meer geskikte kandidaat wat afgewys is of afgekeur is. Eerder om te kyk na wie is nie aangestel nie. En kon daai persoon nie beter werk gedoen het as die Brian Molefe wat by Eskom aangestel is, heel duidelik 'n kader ontplooiing nie. Kyk, jou risiko met daai is dit gaan onmiddellik in 'n debat vasval van sou hulle regtig beter werk doen. Want jy kan dit dis onmoontlik om te bewys. So ons kan sê jong ons dink feitelik enigiemand sou beter werk as Brian Molefe kon doen, maar ons weet nie of die ander kandidaat Mosebenzi Zwane was nie in welke geval hulle die regte besluit geneem het. So sleg soos wat dit is. Maar om berouend aan te sluit, wat kaderontplooiing sy skade gedoen het, is nie die hoë profiel aanstellings wat ek sal my versit om te sê in alle regeringspolities gaan wees nie. Jy gaan nie noodwendig
wil ouens hê, veral by die polisie en so, wat nie ten minste 'n bietjie polities aan jou kant is nie. En as jy praat van die tesorie en so voort, as jy 'n sekere fiskale beleid wil deurvoer, dan gaan jy graag wil seker maak dat die ambtenare ondertoe wel daai fiskale beleid volg. Hulle het nie vrye hand om te doen wat hulle wil nie. Maar dat die regte skade eintlik op plaaslike vlak gedoen is, op munisipaliteite waar Garden Plan toegepas is, maar ek twyfel sterk of daai besluite enigstens ooit op genotuleer is. Moet ook nie misverstaan nie. Die ANC is onnoosel, maar hulle is so onnoosel om dit te gaan neerskryf. Ons wil graag hierdie ou aanstel want hy steel beter as daai ene nie. Dis nie wat in daai dokumente gaan staan nie. Daar gaan redes wees wat dalk ons mag dink is verkeerd, maar dit gaan nie irrasioneel wees nie en dit gaan goed gegrond lyk en as jy dit op persiening neem is die kans goed dat jy gaan verloor teen jy kan nie regtig bewys dat die ander een beter sou wees nie. Ek hoop daar is iets wat blaatant wys. Ons het absoluut teen alle aanbevelings ingekies. Maar selfs dan, ons het nou ervaring van dit is waar nie kaderkomitees nie, aanstellingskomitees ensovoorts dit doen en die hof het aan hulle kant geskaar wat sê jong, dit is toch hierdie komitee se reg om te doen wat hulle uiteindelik goed dink. Ja. En dit sê waar die regte skade gedoen is plaaslike munisipaliteite en ek dink nie dis daar vervat nie. As haar regter of twee is wat so aangestel is, as hulle dwaas genoeg was om te sê ons gaan die regter aanstel want hy is loyaal eerder as om die regterlike dienskommissie te gaan, dan sal dit 'n groot storie wees. Maar ek vermoed, ons gaan hier 'n klomp dokumente lees en ongelukkig minder uitkry, maar dit maak nie so baie saak nie. Jy het nou genoem dat dit dalk 'n groot oorwinning vir die DA kan wees. Intussen Roland het die DA die afgelope naweek baie beloftes gemaak, maar John Steenhuisen wat gesê het, hulle maak daarom beloftes dat hulle gaan kan hou. 2 miljoen nuwe werksgeleenthede, 'n einde aan beerdkrag, die halvering van gewelddadige misdaad, en natuurlik ons het nou daaroor gepraat, die vernietiging van kaderontplooiing. Van hierdie dinge soos 2 miljoen nuwe werksgeleenthede klink vir my maar 'n bietjie dis weer eens mik vir die maan en ons kyk maar of ons op die tuinhekkie kan val en ons gaan nie noodwendig al hierdie beloftes kan hou nie. Dit is regtig groot beloftes om te maak. Dit klink groot, maar dit is nie noodwendig groot nie. As ons gaan kyk na wat het meneer Ramaphosa in sy staatsrede aangekondig en seker die moeilikste ekonomiese omgewing en swakste regerings fase in Suid-Afrika 1.7 miljoen werksgeleenthede. En die punt hier is, jou basis is so laag. So, jy kan met relatief klein ekonomiese maatreëls, belastingaansporings en verandering van wetgewing oor byvoorbeeld ras, kan jy 'n klomp energie ontsluit wat dit moontlik gaan maak. As jy net mynboulisensies gaan goedkeer, wat vir die afgelope 2 jaar nie gedoen is nie, gaan jy 'n klomp energie ontsluit. So, ek dink daar's baie ruimte wat relatief maklik bereik kan word, mits jy die regte besluite neem en dit op die regte manier gaan deurvoer. Die onvermoë van die ekonomie om werksgeleenthede te skep, is swak en verkeerde ekonomiese beleid en swak administrasie. Onnodige reëls, onnodige maatreëls wat dit in beperk. Ek dink belangrik hier is gaan kyk na die verslag wat die naweek oorgeskryf is oor die entrepreneurskap in Suid-Afrika. Waar 'n paar jaar terug was 4% van Suid-Afrikaners het hulle eie besighede bedryf. Nou is dit 1.7%. Dit is waar jy werk skep. En dan natuurlik jou definisie van werk skep. Onthou die ANC alliansie sit met 'n definisie van wat hulle praat van behoorlike werk. Met ander woorde, jy moet een van hierdie 50 miljoen salarisse kry en weet werk kan nie net somme iets wees wat tydelik is of wat handearbeid iewers is nie, dis vernederend, dit moet behoorlike werk wees. Nou as jy al daai goed begin wegvat, aan die ideologiese denke, dan behoort dit vir die ekonomie soos Suid-Afrika gemaklik te wees om 2 miljoen werksgeleenthede te skep. So ja, dis haalbaar, dink ek. Sou jy sê dit was 'n suksesvolle bekendstelling van die verkiesingsmanifest deur die DA? Ek dink dit was suksesvol en op verskillende vlakke. Die DA het nie gaan probeer om 'n stadion vol te maak nie, want sy kiesers gaan nie dit doen nie. Hy het eintlik 'n baie slim benadering gevolg. Ons begin in Kerkplein, daar's 'n boodskap daaraan. Ons begin op Kerkplein en ons loop in die gebou toe. Daar's 'n geskiedenis hiervan. Die DA het baie sukses behaal toe Helen Zille begin praat het asof sy die regering in die Wes-Kaap gaan oorneem. Met arwere, ons is nie meer 'n oppositiepartij nie, ons is 'n regerende partij op pad. En dit is onwaarskynlik dat die DA na hierdie verkiesing die Unie gebou as DA betrek.
Maar die boodskap wat oorgedra is, ons sien onszelf als die toekomstige regering. En ons wys dit. Ons gaan naar die hart van die uitvoerende gesag toe, die Unie gebouwe. En dit is een baie belangrike symboliek en ek dink dit was suksesvol. Die manier waar dit gedoen is, is nie die geëikte manier hoe ons ons verkiesingsmanifest bekendstel nie. Het is bietjie iets anders gewees. Daar was lewe gewees, daar was een goeie klomp mense. Ja, nie een stadion vol nie. Maar vir een partij soos die DA, ja, ek dink het was een goeie manier om hulle boodskap oor te dra. Hoeveel dit gaan omskakel in termen van stemme, dit kan die mens nie op die stadium sê nie. Of het enigszins gaan, kan die mens nie sê nie. Maar ek dink toch hulle het iets reg gekry en soos ek sê, die symboliek van wat hulle gedoen het, is belangrik. Is ook interessant om naar die lengte van so'n verkiesingsmanifest te kyk, want ek dink die EFF sin is iets by 300 bladsye, en die DA het een baie meer, ek sal sê, een korter geconsolideerde verkiesingsmanifest van 60 bladsye bekendgestel, kon nie, wat het dalk meer verteerbaar maak vir die kiesers om te sê, goed, hier is die probleme waarmee ek sit, ja, alles word hier so vervat, en het is nie eindelijk maar das kapitaal weergawe, soos wat die EFF voorgestel het nou die dag in Durban. Ja, kyk, onthou die EFF moet 300 bladsye, want hulle wil graag alles in die samenleving oorneem deur die staat. Hulle moet nou elke lewe ding... En dat is nie substantie. Precies dit. Hulle moet elke ding reguleer en sluit in hoeveel troeteldiere enzovoorts en mal gaan. Wat die deel as bekendstelling betref, die eerste is uit die sauer propaganda oogpunt, het hulle het baie geleer. As jy nou in acht neem, van tevore sou hulle in een fancy hotel ergens, die bekendstel met klein uitgenooide media, maar die beelde van die Uniegebouw achter stuur ook een sekere boodskap, wat sê, luister, ons is een partij van de regering, dis belangrijk om te doen. Die andere een is, ek dink ons is regtig gewoond aan min, want dit is nie groot beloftes nie, ek het gaan lees daarom, dit is goed wat baie moontlik is, en wat interessant is, van die 7 punte, alles vir my die staatsdienst. Dit is baie eerlik om te sê, jongens, die staatsdienst iets moet implementeer, gaan ons dit nie recht krijg nie. So die paar goeder sal wees, ons wil die spoor weer recht maak, en ons oplossing is, ons gaan een regulasie maak waar die private sector inkry. En dan gaan hulle dit vir ons doen. Polisieering is die een wat so bykie op din ijskaats, want ja, polisieering afwentel na die Weskaap toe gaan vanzelfsprekend net toe positief wees, maar ek is nie so seker of polisieering afwentel na Mpumalanga toe net weer nog beter gaan wees, as wat hy centraal gaan wees nie, want om mag af te wentel na vrotter structuur toe, is nie weer nog iets beter nie, maar die belangrike deel daarvan is die beginsel van mag afwentel, is skielik vol by die DA, en ek dink dis iets om te gaan doen as jy nou tyd het of half uur of meer wil spandeer, is gaan kyk na die 2019 manifest onder die ene. En dis amper 180 graden omswaai. Wat 2019 was baie ANC beleid gewees. Hulle was pro regstandende aksie. Hulle het regtig nie baie ooghaarig gehad vir afwenteling van mag nie. Ensovoorts. Nou skielik het hulle heeltemal omgedraai wat sal sê, ek dink die laaste van Moesie is weg. Die paar kornuite waar hy was is weg. Dit is een vol oorname weer dier die meer klassiek liberales en selfs amper conservatief liberales in die geval. Wat een paar beleide voorstel wat heeltemal thuis sal wees. By partijen is die Vryheidsfront selfs van die goeders. Die harde focus op rasteikens is iets wat die DA nooit gedoen het nie. En nou is het waarop hulle hart klip met ons gaan het volledig afskaf. Want die werkelijkheid is die gemiddelde ou op straat geen is op baan omhoor het nie. Hulle word nie bevoordeel daardoor nie. Die hartseeldeel is jy kan die mooiste beleid in Suid-Afrika hê van enige partij, dit maak nie so baie saak vir die kieser in die stembus nie. En dit is een van die probleme van ons demografiese demokrasie, is jou identiteit tot 'n groot mate knikker sekere partijen uit vir wie jy net nie sal stem nie. Selfs al is hulle beleid precies waarmee jy belyn is. Dit is nou nie waar van allemaal nie, maar die meerderheid Suid-Afrikaanse kiesers gaan, right, die DA is nie een swart partij nie. So as ek swart is, dan is my keuses, ANC, IFP, nou MK, dalk kan ek die ATM doen of die EFF. Dis min of meer wat as ek kan kies, dis my ondenkbaar om die DA te kies, selfs al stem ek met hulle saam. Ek kan nie daar noodwendig doen nie, en die selfde aan die ander kant, as jy in minderheid is, dan gaan het vir jou besonder moeilik wees, vooral as jy wit is, om die ANC te oorweeg, selfs al stem met van hulle beleid saam. Hulle sit uitgeknikker, jy gaan nie eers aan dink nie. En ons sien daar elke jaar afspeel, en dit impliseer dat Afrika is die vreemde land, waar die grootste partijen sy beleid, meeste van die tyd, lijnrecht botsteen waar die gemiddelde ou sal wil hee. Implicerende Suid-Afrika is lang al 80% plus sê, ons soek meriete. En dan die ANC en die EFF al twee hardloop op, ons gaan BEE versterk.
So theoretisch moet hulle pak slaker by die stembus, maar het gebeur nooit weens daai redes nie. Die ander een sal wees, Suid-Afrika is heftig pro doodstraf, maar daar is nie 'n party wat dit doen nie. En dan die ander een natuurlijk is hoe daar 'n diep xenofobie is onder werkersklasse Suid-Afrikaners wat groter grensbeheer soek. Maar jy het nie die ANC of die EFF wat het voorstaan nie. So jy sal verwag dat hulle pak slaan moet kry, maar het gebeur net nie dat beleid omgeskakel word en minder steun nie. Wat sal voorstel? Dus ek dink die is een baie beter skuif en is goed om die regte beleid te hê. Hulle is wel deel van, en dit is wat ons, my voorspelling vir die verkiesing is, die groot tentpartye begin so bietjie sukkel, want dit raak te ver uit mekaar uit, en dat jou nispartye beter gaan doen in sekere gevalle. Die Patriotic Alliance met 'n baie sterk breinboodskap is besig om groot skade aan te rig in die aan die Kaap. Dieselfde met MK wat eintlik maar 'n baie Zulu boodskap vir die ANC in Natal gaan gee het. En dat die groot tent wat sê maar ons almal kom by mekaar, sukkel so 'n bietjie om regtig mense nog op 'n gesamentlike identiteit saam te voeg. En die daag gaan soos die ANC, hulle is 'n groot tentparty en hulle gaan nie vrygestel word van die skade wat die groot tentpartye gaan lei hierdie verkiesing. Dis 'n internasionale tendens ook wat ek ook al waargeneem het in onlangs Nederlandse verkiesing waar daar 'n groot versplintering is en waar sekere belange soos boere se belange speel 'n baie groot rol en ons het nie meer daardie groot tentpartye nie. Maar dis vir my een van die interessante punte as jy gaan en jy maak nou die punt die Musi se beleid, die ANC light benadering wat nou uit is. Die interessante is, ek dink daar's 'n ander faktor wat onderliggend is en dit is dat die handves idee het vergestalting gekry ook in die DA se beleid. Daarvoor hy kan nie uitgaan en te ver daarvan weg beweeg nie, maar dan hoe versoen jy dit as jy met hierdie mense moet saamwerk na die verkiesing? En ek, as ek reg is, reg onthou het John Steenhuisen daaroor gepraat. En ek dink nie mense moet en dis die idee van jou groot tentpartye wat swaar kry, maar ook wat is die alternatief? Is koalisievorming en samenwerking. Maar jy moet reeds in jou opstel van jouself dit begin verreken. Anders het jy te veel verduideliking om te doen na die tyd. Ja. Van, maar jy, dis nie wat jy gesê het nie. Ja. Net een ding wat ek, as ek nou moet dink wat hulle kans gemis het, en het klink vreemd, maar waar die daar regtig goed is en goed lyk, is wanneer hulle plaaslike regering oorneem. Ja. Dis waar die kiesers hulle ervaar. En ek dink toch, daar moes 'n geleentheid wees om jou drie burgemeesters, Chris Papasilea Brink, Jordan Neil Lewis, op die verhoog te kry. En te sê, jong, kyk, wat kan ons doen met 'n bietjie mag, geef ons meer. Laat ons daar hierdie expertise in 'n koalisie indra. En dis so 'n bietjie 'n kans gemis, maar ag wat. Ek weet, hoekom, ongelukkig is hulle al drie wit, Connie, is daarom. Nou, hierdie week sal die minister van Finansies en nog Koringwana sy begrotingsrede lewer. Jy kan gerus donderdagoggend tussen 7:00 en 8:00 net hier op Pretoria FM luister na 'n gesprek oor die begroting en hoe dit jou sal raak. Die ekonoom Dawie Rood en dan ook die politieke ontleder Roland Henwood wat hier by ons is in die ateljee vanaand sal 'n in-diepte ontleding van die begroting aan luisteraars bied. En dit word aan jou gebring in samenwerking met Efficient Wealth. En op die noot, Roland, gaan ek sommer half vir jou vraag, wat gaan jy donderdag alles sê? Want die minister van Finansies en nog Kodongwana lever nou sy begroting. Is 'n baie moeilike begroting om te lever. Ons het nie geld nie, die geld is op. Daar word oorals vir al die munisipaliteite gevra, luister, jylle spandeer nie jylle begrotings wat aan jylle toegeken is nie. Ons soek al geld terug. Ons is in die knyp. En ons maak verkiesingsbeloftes wat ons heel moontlik baie geld gaan kos. Nie net munisipaliteite nie, oral. Universiteite is verlede jaar dood eenvoudig begrotings gesny, geld teruggehou en dit loop deur die hele stelsel. So ek dink nie daar's enige twyfel oor hoe diep in die moeilikheid die ANC as regering is nie, maar ook hoe dit almal van ons raak nie. En dit is die probleem met hierdie begroting is dat dit nou in 'n verkiesingstyd is. Nou, daar word nou baie verwagtinge geskep soos elke jaar, gaan belastings op, gaan belastings af. Die ideaal is nooit om belastings te verhoog in 'n verkiesingstyd nie, maar die belastings wat nou kan verhoog word, gaan nie noodwendig die ANC se ondersteuners teiken nie. En ek dink daarvoor moet ons baie mooi uitkyk, wat gaan die minister aankondig? Wie gaan hy belas op watter manier? Indirekte belastings gaan nie populêr wees nie, maar dis dalk meer aanvaarbaar as party van die ander opsies. Natuurlik die ander punt is dat hierdie begroting is eintlik 'n oefening in ek wil amper sê futiliteit, want na die verkiesing word daar 'n nuwe begroting ingedien. So hy kan eintlik baie doen. Sy grootste risiko is
om nie sy eie kiesers te vervreem nie, sy ondersteuners, en die tweede risiko is, hy moet nie die markte skud, want dan sit hy met die uitval na die verkiesing, as hy weer die minister van Finansies is. En ek dink dit is vir my die twee grense, is hoe gaan tussen dit beweeg word. Ons weet dit is 'n kritiese situasie, dit is een van die moeilikste begrotings, al die moeilikste sedert 1994, en daar is geweldige tweespalt in die ANC, wat deur hierdie begroting verder gedryf kan word. Jy sit met 'n president wat seker die mees gedelegitimeerde president in die geskiedenis van Suid-Afrika is. Hy staan pa vir hierdie begroting, dit net voor 'n verkiesing. So dis maklik om beloftes te maak en dit gaan nie noodwendig langtermyn effek hê nie, behalwe as jy die markte gaan skud, dan skep jy langtermyn probleme ook vir jouself. En ek dink dit is sy grootste uitdaging. So gaan hy daai deel hanteer. Connie, iets wat ook nogal 'n redelike groot uitdaging is vir hom, is iets wat op president Cyril Ramaphosa as 'n lesenaar lê, net wag vir 'n handtekening, en dit is iets genaamd die nasionale gesondheidsversekering. En ek dink baie mense wonder oor, wel, en nog Gorongwana moet een of ander tyd sê, hoe bevonds ons hierdie ding? Ja, hy tot dusver het is oor die doodstil gebly, oor enige kans. Ek is saam met Roland daar, is dit is so 'n bietjie, hy kan basies doen wat hy wil, want hier is die volgende regeringse probleem, en is nie noodwendig syne nie, hy gaan nie noodwendig deel wees van die volgende regering nie, so, dis makkelijk, wat die NGV betref, net vannacht, ek vermoed wat ons gaan sien, is die lang verwagte dat hulle mediese krediete wel skrap, vir die middelklas, dit raak die ANC nie so hard politisch nie, maar vir die gemiddelde middelklas gesin, as hy geïmplementeer word, gaan dit R1000 'n maand omtrent wees, wat jy meer oorbetaal, of wat die regering eintlik jou minder korting gee, maar hulle gaan dit nie kan met effect 15 februari, wel 22 februari instel nie. So dit gaan een van daai sê, dat sê ons beplan om het te skrap oor 2 of 3 jaar, en dit laat dan nou genoeg ruimte om, wanneer een nieuwe regering inkom, het weer terug te stel, al dan nie. Maar verder is daar is baie min wat hy kan doen, buiten meer leen, en ek vermoed dis wat ons gaan sien. Dit is net, ons gaan die skuld weer verhoog, en skuldteikens aanpas. Ons laat het daar, ek wil graag sien, en ek dink allemaal hou maar hulle asems op, om te sien wat aangekondig gaan word, rakende belastingverhogings, soos Roland ook nou genoem het. Iets anders wat nogal my teen die bors tyd, is die SAIK, en dit was eintlik maar 'n instelling gewees, jy het 7 uur vir Jan Kruiwagen gehad op SABC2, waar hy die nuus lees, en al die jare was dit so, ek het baie lang terug, ek moet erken, het ek nuus gevolg op SABC2. Daar is onlangs kykergetalle gewys van om en by 500,000 mense wat steeds SABC2 kyk, en spesifiek die Afrikaanse nuus kyk, een van die gewildste insetsels op SABC2, maar daar is nou groot plan om ontslaa te raak van dit, en dit eerder te skuif na SABC3, waar daar kleiner opvangs is oor die land, spesifiek dan in die Noord-Kaap en die Wes-Kaap, waar hulle sukkel met uitsendings daar. Maar dit voel, Roland, of die SAIK, wat self ook in 'n finansiële verknorsing is, besluit om, in plaas van om sy mandaat uit te voer, om 'n openbare uitsaaidiens in al 11 amptelike tale te lewer, eerder maar in 'n meer gekommersialiseerde uitsaaier verander en heeltemal wil wegdoen met iets soos Afrikaans, omdat dit nie winsgewend is vir hulle nie. Ja, ek dink weer eens, dis 'n komplekse argument wat mens kan voer. Die eerste een is dat die SAIK of die SABC kan nie sy mandaat nakom nie. Hy het eenvoudig nie die geld nie, en hy doen dit al vir 'n baie lang tyd nie, en die regering is nie baie geplaad daarmee nie. Daarby sit die regering met 'n probleem dat hy soek 'n uitsaaier wat sy beeld kan bou, en die SABC kan dit nie doen nie, die SAIK doen dit nie. Trouwens, die teenoorgestelde gebeur. En dit is 'n probleem. Daarom kort praat hulle van 'n eie nuwe nuusdiens begin wat positiewe nuus uitsaai. Nou, dit is die ANC se storie. Maar daar is ook 'n ander realiteit. Ek dink die meeste Afrikaanssprekende mense het gemigreer na radio toe. As mens kyk na die getalle wat van DSTV gepraat word, multi-choice, dan is daar ook 'n groot klomp TV-kykers wat nie meer daar is nie. En waarskynlik, en jy sien dit en jy hoor dit as jy met mense praat, mense migreer radio toe, omdat dit nog steeds nader aan hulle kom en meer bied wat mense wil hê.
En ek dink dit sien mens selfs by die SAIK, dat jou Afrikaanse radiodiens het nog baie groot getalle luisteraars. Baie meer as die televisie. So wie kyk die televisie? En dis ek dink die hartseer hiervan. Dis 'n klein groepie ouer mense wat uitgelewer word en dit word hulle ontneem. Is dit net 'n anti-Afrikaanse standpunt? Daar is mense wat dit het. Ek dink nie dis net dit nie. Ek dink daar's 'n groot klomp kommersiële en ander faktore en die vinger hier moet wys na 'n regering wat nie hierdie staatsinstelling in staat stel om sy mandaat uit te oefen nie. En dit val presies in dieselfde kategorie as wat met die SAL gebeur het, wat met Transnet gebeur het. So Eskom, dis nog een van die voorbeelde daarvan. As jy met werknemers van SAIK praat, dan vertel hulle vir jou hoe moeilik dit is, die druk waaronder hulle werk, die eise wat aan hulle gestel word. So ek dink die kwestie van televisie, en dit is die ander realiteit. Ons vervang nie Afrikaans met iets beters in 'n ander taal nie. Dit verdwyn dood eenvoudig, het word nie met iets vervang wat sinvol is nie. Dit is 'n ineenstorting van die instelling. Ja, ja. Is dit aanvaarbaar? Glad nie. En ek dink dit is die punt wat mense in die toekoms na moet begin kyk. Wat word hier gedoen? Daar's baie mense wat oor 'n baie lang tyd al gepraat het oor die feit dat hierdie mandaat dood eenvoudig uitgehol word en nie meer aan voldoen word nie. Ek dink 'n ander ding, jy het nou genoem, migreer radio toe. Migreer ook weg van die SAIK af, Connie, na gemeenskapstasies soos Pretoria FM. Ander onafhanklike stasies in hulle omgewing, in hulle direkte gemeenskap. En dieselfde gebeur ook met televisie, dink ek. Nie noodwendig multi-choice toe nie. Die medium. Ja. Eerder ander video inhoud online. Dis die ding is, televisie as medium is internasionaal in die knip, vir al regstreekse uitsending. Of as jy program uitstel met advertenties tussenin, daai model werk net nie lekker mee nie, want jou middelklas het grotendeels gemigreer na stromingsdienste toe, as hulle wil reekse kyk. En nou wat gebeur het is, saam met dit het DStv te goeie aanbod, so jou hoër middelklas Afrikaanse luisteraar of kyker gaan een nuus kyk of stromingsdienste op YouTube nuus kyk. So eenvoudig soos dit. So wie nog SAIK nuus kyk is jou armer Afrikaanse gebruiker of kyker, en hulle word nou in die steek gelaat. Maar die rede is redelik eenvoudig. Ek dink is nou minder as 10% mense wat TV-lisensies betaal. En daar's geen alternatiewe befondsingsmodel daar gestel nie. So die vraag sal wees, waar moet die SAIK geld kry? Hulle begroting is nie opgestel om kommersieel advertensies te verkoop nie. Hy is opgestel om met TV-lisensies befonds te word as openbare uitsaaier. Daai inkomste het weggeval. En wat jy nou sien is basies hulle probeer die bloeding stop. Hulle sny waar hulle kan. Hulle probeer minimum skade daar maak. So dis waar ek dink die politieke verrekening inkom. Om die Afrikaanse mark te sny gaan nie wesenlike steun kos vir die ANC nie. Hulle sal nie SABC 1 sny nie. Dit gaan seer maak as jy generation sny. Ensovoorts. Maar om Sewenland te sny is nie 'n groot skare nie. In Sewenland gaan jy ook maklik verkoop kry aan die ANC. Andersins nie. En hulle probeer letterlik, hulle is vol in triage mode, wat hulle probeer die bloeding net stop om te kyk of hulle kan aangaan. Nou die hartseer deel is, daar is daarom maar 'n ryk geskiedenis van Afrikaanse uitsaaiwese en hoe daai instansie opgebou is vanaf niks, ten einde dan nou trots skouers te kan skuur met die beste in die wêreld. Maar ons het hierdie storie sien afspeel by Denel, by Transnet, by Eskom, by Iscor, by SAL, wat net is, jy neem oor en jou oogmerk is nie meer om 'n baie goeie ligdiens uitsaaiwese of so iets te wees nie. Jou oogmerk is om 'n patronaatskap engine te word, en hy doen dit uitstekend, maar dan stoor dit altyd in duie teen die einde. Ek dink nou aan 'n liedjie wat Zinkplaat gesing het op 'n stadium. Lirieke gaan so: waar is Rian, bring hom terug, want die kassie is leeg sonder sy gesig. Nou Rian Kruiwagen is lank reeds van die TV af, maar nou is die Afrikaanse nuus ook van SABC 2 af. Of dit is dan nou die plan. Ons gesels gevlugtig oor die Groblersdal vuur wat vandag borgtog gekry het. Roland, iets wat my bekommer het in hierdie saak is, dis 'n normale aanhitsing tot geweld of pleeg van openbare geweld saak. Baie eenvoudige saak, daar word baie van hulle in die landdroshowe oor die land heen aangehoor op 'n daaglikse basis. Tog hierdie minister van Justisie, Ronald Lamola, in hierdie spesifieke geval, sowel as die minister van Polisie, Bekkie Cele, besluit om by die hof in Groblersdal op te daag. Dit was nou nie tydens hulle borgverhoor nie, maar oor die saak wat daar aan die gang was, waarby hulle ook dan nou betrokke was.
En die saak is definitief erg verpolitiseer. Ewe skielik sê jy nou ook hierso met inhegtenisnemings wat jy graag wou sien by ander meer gewelddadige optogte wat gehou is buite howe, wat nou ewe skielik gebeur. Ja, ek dink daar is 'n hele klomp rooi vlae wat hier opgaan of rooi ligte. Die een is vir politisering van hofsaak, die tweede een is daar's dalk 'n intimidasiefaktor, want hier kom jou minister van justisie in 'n laar hof in waar hulle nooit hulle voete sit nie. En net sy teenwoordigheid daar wat 'n bepaalde boodskap dra. Die ander een is natuurlik dit's net voor 'n verkiesing. En dan het jy die ander konteks wat hiermee saamgaan en dit is die bevestiging van 'n bepaalde stereotype. Die Afrikaners wat rassiste is, wat geweld pleeg teen arme, weerlose mense. En ek laat my nie uit oor die meriete van die saak nie. Ek praat oor die simboliek hiervan. Daar is baie belangrike sake waar jy nooit 'n regeringspersoon sal sien nie, tensy hulle 'n kader gaan ondersteun wat skuldig bevind word en om op die skouers tronk toe dra. So die spektrum van verpolitisering wat hier ter sprake kom is nogal skrikwekkend. En mens moet baie, baie versigtig hierna gaan kyk. En my vraag is, wat gaan gebeur wanneer ander politieke leiers dieselfde begin doen? Met ander woorde, die DA, die Vryheidsfront, die IFP, mense wat in oppositie met die ANC is, begin opdaag by hofsaake en op daai manier druk op die stelsel uitoefen. Die regsproses is nie gemaak om so te funksioneer en daai druk maklik te hanteer nie. Veral nie in die konteks van Suid-Afrika en wat besig is om uit te speel nie. So dit mens kan baie gaan maak van die argumente wat gevoer word. Vir my is die onderliggende faktor die verpolitisering en die langtermynrisiko's wat hier ter sake is. Daar's 'n klomp ander goed ook. Ek dink wat wel belangrik is is dat die toestand van borgtog vandag rondom die konteks van jy is onskuldig tot jy skuldig bevind is. Dis iets wat ons nog net in die ANC geval gehoor het. En ek dink dis nogal belangrik. Maar is dit genoeg om hierdie ander negatiewe faktore te versag of weg te neem? Ek is nie so seker nie. So ek dink mense moet bekommerd wees oor hoe hierdie tipe hofsaake gebeur. En ek meen dis nie die eerste nie. Ons kan teruggaan, gaan kyk na wat het by Senekal en sulke gevalle gebeur. Ja. Want daar is 'n bepaalde patroon wat 'n mens begin sien. En ek dink mense moet baie, baie mooi hierna begin kyk, veral in die konteks van die regsprofessie. Ek dink landdroste voel redelik geïntimideer wanneer daar 'n minister van justisie en die minister van polisie opdaag en jy moet nou uitspraak lewer in 'n sekere saak, Connie? Ja, die vraag is wat maak hulle daar? Waarom sal hulle opdaag by hierdie? Dit is nie hulle plek nie. Ongelukkig is dit 'n patroon wat al ons sien uitspeel van Colini af, die doodske saak ensovoorts, is waar politici regtig opportunisties op die reageer. En dan wat gebeur is wat met hierdie vier manne gebeur het, is hulle is slagoffers van in soveel terme onreg wat teen hulle gepleeg is. Dis grove dobbel is van daar. Ek dink Pieter Groenewald het die beste opgesom wat gesê het, Malema het gereeld doen hy presies dieselfde. En niemand daag op by sy sake of weiers op probeer sy borgtog teenstaan of iets in daai lyn nie. So wat hier gebeur het is aan die een kant redelik beslis is daar onreg gepleeg teen ons mense as jy dit so wil sien en dit is 'n onreg wat 'n patroon het as jy gaan kyk na regtig harde uitsprake as hierdie tipe politiek ter sprake kom. So ek dink mense is met rede kwaad en dit is reg ook is regte reaksie is om te sê hierdie is kwaad en is dubbele standaarde. Waarteen ons moet waak en dit is iets wat ons regtig nou moet kyk is dat jy nie probeer onreg met onreg antwoord nie. Ja. En dit is net nie as ons kyk na Afrikaanse geskiedenis ons het baie die geleentheid gehad om onreg met onreg te probeer antwoord, maar dis nie wie ons is nie. En dit sê erken die onreg, noem hom op sy naam en wees kwaad daaroor, maar maak seker dat ons nie daal tot op daai vlak in ons antwoord daarop nie. En ek dink dis iets om in gedagte te hou as jy vorentoe gaan, veral jy moet nou maar weet as jy gaan optog te hou of daai goeters, hulle gaan soos 'n valk op jou wees vir die kleinste oortreding, gaan jy die hardste straf kry. En moenie jouself oopmaak vir dit op goed nie, maar ook maak seker dat ons altyd, want ons is nou in 'n unieke posisie wat die ANC dit vir ons gegee het. Ons het as minderheidsgroep vir eerste keer omtrent die morele hoëgrond gekry en maak seker dat ons dit handhaaf en mooi die ouens se regtige lae morele standaarde aan die kaak wys. Roland, net so laastens, Alexei Navalny is die afgelope week in die tronk oorlede. Nou, wie was Alexei Navalny? Russiese oppositie politikus wat ook redelik krities gestaan het teenoor Vladimir Putin. Kon hy sê nou voor die program begin het, almal wat teen Putin praat vanuit die graf. Ja.
en weer eens hier die geval, die oorzaak van zijn dood, volgens, en ik noem het nou in Engels, sudden death, maar zijn familie wat ook nog niet die lichaam ontvang het nie, en daar kan dus nie een nadoodse onderzoek deur hulle gedoen word nie. Ek sien ook in Rusland wat gebeur is, enige herdenking of blomme wat ergens neergesit word, vir hom word direct verwijder, dus alsof die man glad nie bestaan nie. En toch is hy groter as wat Putin ooit gedink het hy gaan wees, en lewe en nou dat hy dood is, en ek dink dit is die punt. Hy is waarschijnlijk die eerste oppositiepolitikus wat werkelijk die verbeelding aangryp. En ja, hy was nie een meerderheidsverteenwoordiger nie, niemand weet hoeveel steen hy regtig gehad het nie, maar hy kon genoeg mense mobiliseer om in die strate te betoog om heilige vrees in Putin te veroorsaak. En dit weet ons uit die geskiedenis dat Putin is ontsettend bang vir groot straatbetogings. En Navalny kon het recht kry om Putin te intimideer. En daarom het hy hom probeer vermoor, en daar is geen twyfel dat dit Putin was nie. Dit het nie gewerk nie. Hy het hom in die tronk gegooi, hy het sy organisasie afgebreek tot niks, en hy het dit effectief gedoen. Hy het die oppositie vernietig. Putin kan sy verkiesingsuitslag self bepaal wat nog in die toekomst gaan gebeur. Feit van die saak is, hy kan nie die idee van Navalny en dit wat hy gedoen het uitwis nie. Is Navalny vermoor? Dis moeilik om te sê. Die kans is goed dat hy dood is aan 'n natuurlike oorsaak, maar die oorsaak van sy dood is in sy mishandeling, sy vergiftiging, die omstandighede waarin hy aangehou is, en die feit dat hy nie skuldig bevind is aan werklike oortredings, nie, hy is 'n politieke gevangene. En dit is die punt wat iemand soos Putin waarskynlik met mag probeer uitkry, maar dit is hoekom dit nie so suksesvol gaan wees nie. Want daai heroïse weerstand teen hierdie massiewe staat gaan hy nie uitwis nie. En met reg is mense kwaad en ontstel daaroor. En Connie is reg. Geen een van die wesenlike politici wat Putin teengegaan het, leef nie. Trouwens, Putinse bondgenote wat hom bevraagteken het, leef ook nie meer nie. Maar dit is die aard van die Russiese stelsel. En daarom is dit vir my, maak dit my bekommerd as ek hoor mense praat dit goed en sê, maar Putin is eintlik nie so sleg nie. Putin is ongelooflik ongenaakbaar en 'n gevaarlike persoon wat sit met magsmiddele wat hy nooit behoort mee in beheer oor te kan hê nie. Hy is 'n bedreiging vir die wêreld, dit is so maklik soos dit. En daarom, en ek moet dit hier inbring, vir my weer eens die skynheiligheid van ons regering, wat hoog opgee oor menseregte, en dan sien ons wat is die reaksie wat hier uitkom. Dit is tragies wat daar gebeur het, en wat Navalny sou waarskynlik nooit in die regering gewees het in Rusland nie. Maar hy het opgestaan vir wat hy in gegloe het, hy was 'n baie sterk kampvegter teen korrupsie, en hy is daaroor deur die regime vermoor. Daar is geen ander manier om het te stel nie. Op daai noot sluit ons vanaand se fokus af. Baie dankie Roland, baie dankie Connie, dit was heerlik om julle hier te hê. Ons maak volgende week dan weer, so baie dankie dat jy ook daarvoor ingeskakel het. Ek kan nog jou hoor in die bekwame hande van Pienaar Logner. Tot ziens.